Kom ek wys gou vir julle om 'n dropshot rig te bou vir bass hengel. Nou dit is een van die maklikste maniere om bass te vang. So ek het 'n dropshot hoek. Dis 'n wide gape hoek, soos wat hulle sê. So dis baie maklik. Hou die hoekie dat hy op sy rug lê en ek maak verskoning vir my vingers, want hulle is vuil. Ons het kurpers gevang. So en dis wurmgrond wat onder my naal sit aan die poppie van Brits. So wat jy doen, maak jy lyntjie dubbel, druk hom van onder af deur, as ek hom net kan deurkry. Waar is jou bril, meneer Louise? Daar is hy deur. En dan al wat ons nou doen, dan maak ons 'n Palomar knoopie. Net so en ons druk hom daar bo oor. So ek hou nou daarvan om my vinger hier in te druk, dan trek ek daai knoopie so lekker toe. Gee hom 'n bietjie speeksel en ek trek hom lekker styf. Wat jy nou doen, nou vat jy die los gedeelte van jou lyntjie wat nou nie jou hooflyn is nie. Vat jy en dit is baie belangrik, jy druk hom van bo af deur die oogie. OK, druk hom van bo af deur en trek jou knoopie basies binne in die oogie in. So wat nou gaan gebeur? Jou asie, daai hoekie gaan nou so sit. OK, hy maak nou dalk bietjie toe. En dan al wat jy nou hierso doen, so die hoekie is nou lekker vas. So al wat ek hierso doen, ek maak 'n knoopie in hierdie lyn hier onder. Jy kan 'n sinkertjie nou hier aanknoop. As jy nou nie 'n drop shot sinker het nie, jy kan sommer 'n M0 vat. As jy wil gooi van die kant af, hier is 'n drop shot sinkertjie spesifiek gemaak hiervoor. So ek druk daai lyntjie net daardeur, trek hom lekker op en daar's hy. So die idee is nou in die dieper water, gooi hom uit, jou sinkertjie hou jy op die bodem, jy stamp net die bodem, hou hom op een plek stil. Jy kan hom gooi en hom bietjie trek ook en jou asie is net van die bodem af en daai vis wat nie wil byt nie, gaan byt. Jy kan baie klein asies hengel en al hoe jy hom maak is net so in en uit en daar's jou drop shot rig reg. So hy gaan nou so sit in die water en as jy hom daar skud en hy beweeg so, dan is daar nie 'n vis wat hierdie ding kan weerstaan nie. Hulle eet vir hom baie maklik. En jy vang regtig baie maklik vis. So soos ek sê, dit is 'n ding wat jy kan gooi. As jy van 'n boot af hengel, kan jy hom reg onder die boot hengel. Hak partymal bietjie vas as jy klipprige areas hengel, maar glo vir my, vandat ek dit begin hengel het, hierdie ding is 'n wapen in my hande as ek bass vang. As jy sukkel, probeer hierdie. Dit werk vir my, dit werk vir baie bass hengelaars reg oor die wêreld, so dit sal vir jou ook werk.